Goeiemôre graad 8. Welkom by die 18de les van Lockdown Online School. Ons hoop jy is veilig en gezond en ek hoop jy bly by met al die werk wat jy moet doen. Ons gaan ook nie vandag huiswerk hê nie, so dis nie nodig dat jy enige huiswerk doen nie, want ons weet jy is besig met jou opdraggies. Ek gaan in die volgende les ook die memorandum van die opdrag bespreek wat jy vandag moet inhandig, so dat ons seker is jy het sommer baie goed gedoen. Onthou asseblief, jou opdragte moet op die inhandigingsdatum ingehandig word. Geen laat opdragte sal nog gesien word nie. Goed, soos jy op hierdie skyfie kan sien, gaan ek en jy vandag bietjie hersiening doen oor chemiese vergelykings. So ek gaan dit sommer met jou deurgaan. Juffrou Kreer het sommer met jou chemiese vergelykings die les gedoen. Maar ek en jy gaan dit net so klein bietjie hersien vandag. Hierdie tel as klaswerk, so ek wil asseblief hê dat jy vandag se les in jou boek gaan doen. Jy gaan vandag se datum skryf en jou opskrif is hersiening, chemiese vergelykings. En dan gaan jy asseblief die vrae en die antwoorde neerskryf soos wat ons dit gaan behandel. Goed, so die opdrag sê, lees elke van die volgende reaksies en die instruksies en vul die nodige inligting in die beskikbare ruimtes in. Hulle vra, skryf 'n behoorlike woordvergelyking. Dit beteken, jy hoef geen simbole te gebruik nie, jy gebruik net die woord. Waterstof, suurstof, water, kalsium, kalium, kalium, permanganaat, wat ook al die geval is, die woord. Deur tekens en pijltjies vir elk van die onderstaande reaksies te gebruik. Onthou, 'n vergelyking het plusse en pijltjies in. Dan vra hulle, met jou eie woordvergelyking doen die volgende. Kleur die reaktante geel in of teken 'n sirkel rondom hulle en kleur die produkte blauw in of teken 'n vierkant rondom om hulle. En dan moet jy ook sê watter van die reaksies is ontbindingsreaksies. Nou, reaktante is altyd voor jou pijltjie, so dit maak nie regtig saak hoeveel goed daar is voor die pijltjie nie. Alles wat voor die pijltjie is, is jou reaktante. Hulle reageer met mekaar, so reageer is waar jou pijltjie gaan kom en dan vorm hulle produkte en dit is alles wat na jou pijltjie gaan kom. Goed, eerste enetjie, waterstof en suurstof reageer om water te vorm. So ons het waterstof plus suurstof, dit reageer, met ander woorde dit is waar die pijltjie is en dit vorm jou produk water. Alles voor die pijltjie is reagense, so dit is of reaktante, so dit is waterstof en suurstof. Dit reageer met mekaar, so alles na die pijltjie is produkte. Nommer 2. Water ontbind om waterstof en suurstof voor te bring. Nou begin ons met water en dan gebeur daar ontbindingsreaksie en ons kry waterstof en suurstof apart. So hy lyk so. Nou is water ons reaktant en ons produkte na die einde is waterstof en suurstof. En dit was ook 'n ontbindingsreaksie. Ons het met een ding begin, maar met meer as een geëindig. Dan, koolstof en suurstof reageer om koolstofdioksied te vorm. Koolstof en suurstof, dis die plusse, dit reageer, dis wat die pijltjie is, en het vorm koolstofdioksied. So dit is koolstof en suurstof die reaktante en koolstofdioksied die produk. Goed, nou die volgende enetjie, fotosintese se vergelyking. Nou jy het dit in lewenswetenskap al geleer, maar al ken jy dit nie, gee hulle hier vir jou wat gebeur. Koolstofdioksied en water, so daar kort 'n plussie, reageer, so dis wat die pijltjie is, om glikose en suurstof nog 'n plus te vorm. So jy mag plusse voor en na jou pijltjie hê. Maar dit beteken dit was nie 'n ontbindingsreaksie nie, want ons het twee goed gehad en ons het nog twee ander goed gevorm. Alles voor die pijltjie is jou reaktante, so dis koolstofdioksied en water, en alles na die pijltjie is jou produkte. Dan, respirasiese vergelyking, dit het jy ook in lewenswetenskap geleer. Glikose en suurstof, so daar's 'n pijltjie,
reageer, so daar's 'n plus by glikose en suurstof. Reageer is waar jou pyltjie is en dit vorm weer twee goed na die pyltjie. Koolstofdioksied en water. So dis glikose plus suurstof, pyltjie, koolstofdioksied plus water. Alles voor die pyltjie is reaktante, alles na die pyltjie is produkte. Dan die gistingsproses. Glikose vorm alkohol en koolstofdioksied. So ons begin met glikose. Vorm is waar jou pyltjie gaan kom en ons eindig met alkohol en koolstofdioksied. Alles voor die pyltjie is reaktante, alles na die pyltjie is produkte. Dan nommer 7, kalsiumkarbonaat en asynsuur reageer om kalsiumasetaat, koolstofdioksied en water te vorm. Nou gaan jy vir my sê, juffrou, ek het nog nooit van kalsiumkarbonaat en kalsiumasetaat gehoor nie. Dis nie nodig dat jy daarvan gehoor het nie. Al wat hier gebeur is, jy moet net die opdrag hier uitvoer. Dit is amper soos 'n woordsom. So kalsiumkarbonaat en asynsuur, so dis waar jou plus kom, reageer, so dis waar jou pyltjie kom, om kalsiumasetaat plus koolstofdioksied plus water te vorm. So jy moet net mooi jou woorde volg om jou te lei oor wat kom waar. Alles voor die pyltjie is reaktante, alles na die pyltjie is produkte. Dan kalsiumhidroksied en koolstofdioksied, so dis 'n pyltjie, dis 'n plus, reageer, dis waar jou pyltjie kom, om kalsiumkarbonaat en water, so daar's jou volgende plus, te vorm. Dit word gebruik as 'n toets vir die aanwesigheid van koolstofdioksied. Daai deel is nie belangrik nie. Kalsiumhidroksied plus koolstofdioksied reageer om kalsiumkarbonaat plus water te vorm. Alles voor die pyltjie is reaktante, alles na die pyltjie is produkte. Nou uit hierdie 5 vergelykings, as ons moet kyk na watter een is 'n ontbindingsvergelyking of 'n ontbindingsreaksie, dan is dit net nommer 6, waar ons met een ding begin het en dit het ontbind in 2 goed. Ons het begin met glikose en dit het ontbind in alkohol en koolstofdioksied. Graad 8 sê het geen huiswerk vir vandag, behalwe om hierdie vragies en antwoorde asseblief in jou boek te skryf, omkring jou reaktante, trek 'n blokkie of onderstreep jou produkte en maak seker jy merk die 2 ontbindingsreaksies. Dankie Graad 8, lekker dag.